Met slaperige oë strompel die dienskneg uit sy blyplek en sien 'n angswekkende toneel voor hom. 'N Groot, goed toegeruste en vyandige leer met perde en strydwaans rondom die stad. Al stotterend bring hy die nuus aan Elisa en vra ontstellend: "Ag my Heer, hoe sal ons maak?" Elisa antwoord: "Vrees nie, want die wat by ons is, is meer as wat by hulle is." 'N Antwoord wat nie by sy dienskneg geregistreer nie. Elisa trek hom nader en bid vir hom. Open tog sy oë dat hy kan sien. Die profeet se gebed word onmiddellik beantwoord. Die dienskneg stap weer na die verskansing. Maar hierdie keer word die sluier tussen sienlik en onsienlik gelig. Hy sien nie net een leermag nie, maar twee. En die Here het die oë van sy dienaar geopen dat hy kon sien en met eens was die berg vol perde en waans en vuur rondom Elisa. 2 Konings 6 vers 15 tot 17. In Efesiërs 6 vers 10 tot 20 bid Paulus dat gelowiges 'n duidelike beeld van die volle werklikheid van die groot stryd sal sien en dat hulle uit wat aan hulle openbaar word met hoop gevul sal word. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 16 September.